Goeiedag julle, baie welkom by Mari's Thrifting en ek en jy kuier sommer lekker rondom 'n paar groot nommertjies. Wat doen Marai? Sy doen thrifting klere en ag, ek is sommer net jou vriendin in die modewêreld en ek en jy kuier sommer net lekker saam rondom 'n paar groot nommertjies vandag. En ek wil regtig vir jou vra vandag, is daar iets wat jy nog nooit in jou lewe vir iemand anders te gesê het nie? Is daar iets wat jy voel wat jou terughou in die lewe? Miskien is dit dat jy gemolesteer is as kind. Miskien is dit dat jy verkragt is en jy nooit die moed gehad het om vir iemand te sê, weet jy wat, daar was sleg aan my gedoen nie. Baie van ons loop met soveel pyn en soveel seer in ons harte en ek vra vandag vir jou, kom vry van daai pyn en daai seer. Verbel vandag iemand. As jy niemand het om mee te bel of vir niemand 'n boodskap te stuur nie, stuur vir my 'n boodskap. Sê vir my, Marai, ek wil net vir jou sê, my hele lewe lank het ek vir niemand dit gesê nie, maar dis wat met my gebeur het. Want weet jy wat, dan kom ons vry van hierdie seer en hierdie goed wat op ons geplak is, wat nie nodig is om ons seer te maak nie. Jy is so kosbaar en so waardevol. En weet jy wat, as jy dit nie vir my wil sê of vir enigiemand anders nie, gaan sê dit vir God. Gaan sit by sy voete en sê, Here, toe ek 'n kind was, het iemand my gemolesteer of iemand het aan my gepeter, iemand het my seer gemaak. Kinders het my gespot. Wat ook al die seer in jou hart is. Jy weet wat die seer en die pyn in jou hart is. En ek vra vir jou, kom vry daarvan. Want dit is nie nodig om al daai pyn en daai seer in jou lewe saam te dra nie. Daar's 'n klein dogtertjie in jou wat seer gekry het en ek vra vandag vir jou. Kom ons genees daai klein dogtertjie. Kom ons word weer heel en vry en kom ons lewe die lewe wat God vir ons bedoel het om te lewe. Hy wil hê jy moet in oorvloed lewe. Hy wil hê jy moet niks stres en niks pyn en niks seer hê nie. Maar ons dra hierdie pyn van kinderjare saam en ons is nie bereid om te sê, weet jy wat, dis wat met my gebeur het nie. Miskien moet jy vir niemand anders dit sê, maar behalwe vir God nie. En dan wil ek jou aanmoedig, bid 'n bietjie vir jouself. Ons is so geneig om vir ons mans en ons kinders en al die mense om ons te bid, maar ons vergeet om vir onsself te bid. Ons vergeet om te sê, Here, ek is ook belangrik. Help my en maak my sterk. Help my sterk om my lewe deur te gaan en help my sterk om hierdie maand in te gaan. Dis moeilik en dis hard, Here. Maar ek weet U gaan vir my antwoorde gee. En dankie vir u rigting en dankie vir die pad wat U vir my gaan wys. So ja, met dit gaan ons sommer net deur 'n lekker paar groot nommertjies gaan, julle, en ek hoop julle kuier sommer lekker saam met my, kry vir jou lekker koppie koffie, skop jou skoene uit en ag, wees net lekker laf saam met Marai. Dankie dat julle hier so is. Goed, ons begin sommer dadelik met 'n Miladies 50. So is 'n lekker groot nommertjie, daar is ons hy. Soos jy kan sien, hy's lekker groot. Hy's regtig regtig mooi. Daar is ons hy. Soos jy daarvan hou, hoe bestel jy met my? Jy neem 'n screenshot, jy vra vir my, Marai, ek hou nou daarvan, en dan stuur jy jou WhatsApp dit vir my na my persoonlike nommer toe en jy sê vir my, hoorie, ek stel belang daarin, en dan sê ek vir jou, yes, hy is beskikbaar of nee, hy is nie beskikbaar nie. Goed. Volgende het ons so 'n lekker groot broekie. Hierdie is 'n 22. Julle kyk hoe mooi is hierdie broek. Dis 'n lekker los broek met 'n rek. Nou jy weet self, as jy bietjie groter is, 'n broek met 'n rek is altyd lekker, want jy kan lekker sit met hom. Jy hoef nie te worry om ingedruk te word met 'n belt en met 'n zip nie. Maar ja, goed. So daarso is hy. As jy belangstel in hom, neem 'n screenshot, dan stuur jy hom vir my. Dan het ek vir jou so 'n lekker denim. Dis 'n half leg. Nou jy weet, soos jy ouer word, is jy nie meer lus vir sulke kort broekies nie. Ons is nou verby die dae van kort broekies. Ons 'n lekker langer broekie, so 3 quarter soos hulle dit noem in Engels. Hulle is nogal lekker. So hier is een vir jou. Dis 'n splinternuwe broekie nog. Hy was baie min gedra, hierdie broek, maar hy is regtig in 'n goeie kondisie. Hy lyk nog goed. Dit is 'n 44 as ek nie gesê het nie, skuus, maar daarso is hy. So as jy daarvan hou, vat hom gerus vir jou. Goed, dan het ek vir jou 'n 22 Miladies 2X large. Dis so lekker groot broekie met 'n rek weer. Dis ook 'n 3 quarter. Julle onthou julle, ek het gesê ek's by die see. So ek is in vakansie mode. Sorry vir julle wat koud kry in Gauteng en reg oor die wêreld, die wat by die see is, is daar 'n bietjie beter, is bietjie warmer. So ja. Goed, maar hier is dan so lekker broekie. En dan het ek so enetjie. Hy's ook 'n 22. Kyk hierdie mooi kleur. Is dit nie pragtig nie? So dis hoe hy lyk. As jy daarvan hou, neem hom gerus vir jou. Dan het ek so 'n T-shirt. Goodbye reality time. Time to dream. So lekker hempie wat jy net so oorgooi as jy wil gaan slaap. Daar is hy. Dan het ek hierdie ene, dit is ook 'n 5X large. Dis hoe hy lyk. So hy is baie mooi, so cerise pink soos hulle dit noem. Dan het ek weer vir julle so lekker. 2X large. Hy is lekker groot. Ek wil sê as jy 3X large is, behoort hy jou ook te pas, hoor. Want hy is lekker groot. So maar daar is hy. So mooi groen enetjie. Dan het ek hierdie enetjie. Julle, hierdie is tussen 'n 2 en 'n 3X large. So streepies hempie. So as jy daarvan hou, neem 'n screenshot en vat jy hom vir jou. Hierdie is 'n lang broekie. Dis 'n 24, so hy's bietjie groter. Hy's so lekker lang broekie met 'n rek. Julle weet self, die rekbroekies is altyd baie lekker as jy en hy's 'n lekker materiaal, hy's lekker sag. Goed, dan het ek hierdie enetjie. Dis 'n 5X large. Hy is redelik groot. So ja, hier is hy. As jy nou daarvan hou en jy sê maar raai, maar dis nou ek, dan vat jy hom nou vir jou. Hy's lekker lank ook, so hy gaan regtig lank hang ook vir jou. Goed, dan het ek hierdie ene. Dis 'n 2X large. Dis hoe hy lyk met sulke hartjies. Julle, is dit nie te mooi met 'n mooi denim of 'n Dis net so vrolik vir my. Dis regtig vir my mooi met die hartjies. Goed, baie dankie. Sien julle in die volgende een.